is so excited oor die nuwe artikel waaraan ek nou werk. Die een oor Leroy en Wesley. Dit is so lekker om vir 'n slag oor die liefde te skryf. Nie die doom en gloom van die laaste ruk nie. Is happy vir jou. En vir hulle. Maar is maar hoe die liefde gaan. Vir party mense is dit mooi en vir ander is dit doom en gloom. Juffrou? Wat pla? Jy moet asseblief nie serieus niks nie. Dit is net... Dit is complicated tussen my en Jake. Ek raak moeg vir sy al ewige geheimsinnigheid. Om die waarheid te sê, partykeer wil ek net die hele ding los. Hy moet nou nie 'n oorhaastige besluit maak wat juffrou se hart gaan breek op einde van die dag nie. Ek sien nie 'n ander uitweg nie. Jake is in Arends Liberty Box Club. Hy is op 'n undercover job. Wat? Sorry, maar hy het my maak beloof dat ek vir juffrou niks gaan sê tot 'n manier kry om vir juffrou self te vertel nie. Die investigation is blijkbaar sensitief op 'n oomblik. Kan nie die man glo nie.